Goeiemôre, dis dan Vrydag die 29ste April 2022. Ons is nou by lesing 47 van die Laatreëns vir Dogter van Sion Bruid. En dis Dirk van Vieren wat praat. Môre behandel ons een profesie, Openbaring 56, ontvang deur Daniel Probler op die 11de van die 12de 2018. My kinders, my boerevolk, hoor die liefde spreek tot binnen in julle harte. Ek is wat ek is, julle vader spreek tot julle. Hoor my met julle harte van nederigheid en liefde. Voorheen het hy gesê, luister met jou ore van jou, met die ore van jou hart. En dit is, ons moet dit in gees opneem. Dit is die aanloop tot die herdenking en herinnering van ons gelofte in 1838. En wat sê vader, ons gelofte, hy is ook verbind tot die gelofte. My kinders, die tye wat nou aanbreek oor my land Suid-Afrika, is tye wat baie duister sal wees. Dinge gaan nou baie vinnig, baie moeiliker raak, omdat die wêreld teen julle is, en ook omdat ek dit toelaat, omrede baie van my kinders nie geluister het nie, en steeds nie wil luister nie. Dit is my tigtiging en suiwering wat losgelaat gaan word, en my vol beker van toren wat uitgegiet gaan word oor die wolwe en slange en hulle besoedeling. Die wolwe verwys hier na hulle wat op die kansel staan, wat skaapklere aantrek, maar binne is hulle roofsugtige wolwe, en die slange is natuurlik die slangsaad, wat ons nou weet wat die wêreld beheer. Die lyn van die Nephilim, wat in Genesis 6 die probleme op aarde veroorsaak het by die vloed. Die aanleiding was die vloed om hulle te vernietig, maar daar staan in Genesis 6 en hulle sal weer dit doen wat hulle gedoen het. En ons is nou weer onder die mag van die Nephilim of van die slang, wat nie so seer reus is nie, maar adder geslag. En ons sien ook dan nou dat daar baie bewyse is dat hulle selfs van die fisiese slange gebruik gemaak het om hierdie plandemie van hulle te begin, en dat die inentstowwe 'n groot ooreenkoms toon met slanggif. So dit is presies soos vader nou in 2018 gesê het gaan gebeur, het toe in die volgende jaar COVID-19 was toe in 2019, het hulle hierdie biowapen op die wêreld losgelaat. Want dis niks anders nie. Dit sê ek vir julle, my gelofte kinders, met ons gelofte te Bloedrivier en toe later, ons gelofte te Philadelphia, het julle my beloof dat julle vir my huis sal oprig tot my eer en verheerliking. Nou vir die mense wat niet is, hierdie gelofte te Philadelphia was in 2003 gedoen, ek denk amper die 23ste September, onder daar dieselfde boom waar daar vandag 'n klipwiel is, het ons beloof dat ons hierdie huis vir vader sal aanbied, hoe hy hom ook al sal nodig hê. Nou in 2003 was hier nog geen sorgsentrum nie, hier was 'n klompie mense wat hier gebly het, wat te doen gehad het met die boerdery en die konstruksie, maar eers daarna, eintlik eers kragtig in 2006, is Philadelphia Ark toe opgerig. Toe ons hierdie huis aangebied het, het hy nog nie eers 'n naam gehad nie. Ons het dit maar die huis van hierdie plaas, Kameeldrif 225, aangebied, namens die dogter van Sion. En dit was 'n baie grootse geleentheid, wat ook 7 dae gevat het, om die verbond of kontrak te bevestig met vader, en hy het toe een ruk later bevestig dat hy dit aanvaar het deur met sy kleed die olie van die boek van herinnering wat ons gesalf het op die hoop klippe wat daar aan die regterkant is, ons nou daai instap is 'n hoop klippe, daar het ons 'n borrel olie oor uitgegooi en die boek van herinnering bo-op gesit, die silwer boek, en toe ons ons oë oopmaak was die olie nie meer op die boek nie. So daai bevestigende gelofte is die gelofte te Philadelphia. Wat vader vir ons daardie tyd ook gesê het, is omdat die Bloedrivier gelofte deur die teenwoordige leierskorps van die kerk en van die volk
verander het in 'n versoeningsgelofte. Hulle het die inhoud verander en hulle het versoening gepredik vanaf daardie terrein. Was daardie gelofte toe ongedaan gemaak, die oorspronklike 1838 gelofte, was dat as U ons die boere sal beskerm en hierdie vyand in ons mag sal gee, sal ons vir U 'n huis stig. En hulle het dit verander en hand uitgereik na die vyand wat Vader in die hand van die boere gegee het en hulle het hulle dienste wat hulle gehou het, hulle vermengde dienste wat nie meer boere was nie, maar almal het hulle gehou en toe gaan kransies lê op die sogenaamde Zuluse grafte. Daar is nooit ooit grafte vir hierdie klomp goed gegrawe na die slag van Bloedrivier nie. Die diere het hulle lyke verteer op die aarde en het daar ontbind, want hulle het so ver weggehardloop dat hulle nooit weer naby hulle gestorwe makkers gekom het nie. Maar generaal Constant Viljoen, en ek noem sy naam, want hy was die een wat ons daar op die terrein baie moeilikheid gegee het oor ons gedrag, omdat ons 'n vierkleur gewapper het met die naam Yahweh op, en omdat hy aanstoot geneem het deur die banier wat die dogter van Sion daar gewapper het, naamlik heiligheid is apartheid, of apartheid is heiligheid, ek kan nie onthou nie, maar dit was maar net 'n stelling, dit is maar net waarheid. So dit is die geskiedenis daar by Bloedrivier, en as gevolg daarvan het Vader toe vir ons gewys dat die inhoud of die voortsetting van die gelofte nou by Philadelphia Ark sal plaasvind. Dit is waarheen hy nou sal kom om die gelofte te eer van 2003 af. Baie min mense glo dit, die wat buite is, is baie afgunstig daaroor, maar die bewys was in 2017, toe hy die Gilgal klipwiel hier opgerig het, op dieselfde plek waar ons die gelofte gemaak het. Daar het ons vir 7 dae op ons knieë vir hom gepleit om hierdie huis vir ons te aanvaar. En wat hy dan gedoen het. En ek wil net daar nog iets noem, dit is in lyn met die Samaritaanse vrou wat by die put van wat Laban vir Rachel gegee het, wat ons nou weet, Rachel stel die geliefde voor, namelijk die trooster gees van waarheid, en dat Yeshua sê, omdat jy, Samaritaanse vrou, Israel was haar naam, en nou ook vir ons dogter van Sion, omdat jy eerste my herken het, en eerste vir my jou hart aangebied het, namelijk jou hart en jou huis, sal ek dan by jou kom intrek. En dis wat hy gedoen het met die Samaritaanse vrou. Hy het na haar huis toe gegaan en daar, toe hulle daar kom, toe was daar engele besig en daar was die wonderlikste eetgerei en tafels gedek. Die huis was verander, waar dit 'n bouval was, is dit toe opgerig deur Vader se magte, sy engele, en het hy daar gebly met sy gevolg vir 'n paar dae. En toe sê hy 'n interessante ding, toe die ander vir hom sê, maar dis net 'n bouval, hoekom wil jy daar gaan bly? Ons het baie beter huise. Toe sê hy vir haar, omdat sy eerste was, en eerste hart vir my gegee, is ek nou by haar huis. En omdat sy haar huis en haar hart vir my gegee het, is dit nou myne. En ek kan hom verander soos ek wil. En toe waarskei hy, hy sê, en wie die een wat aanstoot gaan neem daaroor, van die klomp fariseers, of kom ons sê maar, dit was Samaritaanse priesters van die tempel, hulle het op Gerasem met hulle gaan bid, nie in Jerusalem nie. En dit is precies wat in hierdie land nou gebeur het, een vervulling van daardie verhaal by die put van Rachel. Omdat ons die Rachelput, eerste van daardie put water begin drink het, toe ons die trooster moedergees herken het as die vroulike, het ons dit eerste gekry en het ons eerste die voorreg gekry om ons huis dan nou aan te bied vir sy kinders. En op hierdie stadium is daar sekerlik meer as 4,000-5,000 kinders in hierdie huis teenwoordig via die Gilgal klipwiel se geestesverbindinge met elke huis wat hulle klip hier kom neerlê.
So in my wildste drome het ek nie in 2003 gedink dat ons so 'n huis gaan oprig nie. Ek het maar gedink ons sal mense hier inkry en ons sal materiaal kry en ons sal ons huisies bou. In die begin, die wat nog kan onthou, sal onthou dat ons wit tente gebou het, hier gemaak het op die plaas en die mense het in tente gebly. Tot ons later hout kon bedel iewers en in die hande gekry het en toe huisies begin bou het. Maar hier gaan het oor 'n geestelike huis wat sal opgerig word tot my eer en verheerliking. En dis jou innerlike huis. En as ons genoeg innerlike huise kan oprig, dan word ons 'n volk wat dan verheerlikte huise het of een verheerlikte huis is. Hierdie huis is 'n huis van liefde en lig en waarheid as die hoeksteen daarvan. 1 Petrus 2. Die hoeksteen is die Trooster Gees wat vir ons dierbaar en kosbaar is. Ek het julle opdrag gegee dat julle jouself moet begin suiwer en was deur my Gees se krag en deur die bevryding en was deur my Gees se krag en deur die bevryding van my bloed. Dit is hoe ons die suiwering aangebring het. Julle moet julle afseël en 'n laar trek soos die bloedrivier Ossewa laar. En julle moet julle harte kom lê en oop vlek voor my aangesig sodat ek julle kan vergewe, verlos en bekragtig. Sodat julle in staat sal wees om te kan heers oor die skepping met lig en liefde vanuit my, die oorspronklike lig en liefde. Dit is die weg wat julle moet bewandel deur om my gebooie te onderhou vanuit liefde en met wysheid. Julle my boere, julle het baie groot wonde en daar is nog groot genesing wat moet plaasvind. Meeste van julle het ongelukkig gekies om my en my brood nie aan te neem nie. En dit het hier verwys hy direk na die nuwe openbaring wat begin het met die opdrag in 1998 om die boek van herinnering te skrywe wat beloof is in Maleagi 3 vers 16. Maar nog verwerp die grootste deel van die volk daardie brood. Alhoewel ons in die laaste tyd, die laaste 2 jaar, geweldige groot toename het in die verspreiding van die boek, is dit nog nie naastenby die boerevolk as 'n geheel nie. En daarna het die nuwe openbaring neergedaal vanuit die hemel na Suid-Afrika toe, na hierdie huis toe. Want is in 2003 wat ons begin het met die Lorber en die Bertha Dat vertalings. En dit is ook grotendeels deur die hele volk verwerp. Op hierdie stadium is daar geen ander gemeente as slegs die Israel gemeente, die dogter van Sion, wat by daardie put hulle lewende bekers vir Yeshua aanbied, sodat hy die water, die lewende waters in hulle harte kan inkry. Want dit is wat Yeshua vir haar gesê het, as jy van hierdie water drink, bedoelende sy leer, sal jy nooit weer dors word. En dit is wat ons het. En ek weet dat ons kan daar die boeke oor en oor lees. Elke keer as jy hom lees, kry jy nuwe dinge geopenbaar, wat dan 'n bewys is dat dit sy woorde is. Maar slegs individue oor Suid-Afrika heen het hierdie goed aanvaar. Maar nie gemeentes nie, nie kerke nie, glad nie. Alhoewel ons dit ook vir die kerkmens makliker gemaak het om die goed te lees, dat hy nie skrik, byvoorbeeld, vir die nuwe name en terme wat ons aan bekend is, waarmee ons bekend is nie, het dit nog steeds nie enige vrugte afgewerp nie. So, ons is 'n baie belangrike skakel aan die eindtyd. En dit sê ek in die grootste, diepste nederigheid, en ek is nie voorbarig as ek dit sê nie, maar dit maak dat ons groter verantwoordelikhede het as enige ander gemeente in hierdie land. En dat ons dan baie doelgerig hierdie dinge moet doen vanuit liefde en met wysheid. Nie met dwaasheid nie. Julle, ja, hy sê, die tyd het nou aangebreek, my boerevolk. Die tyd is nou om my te kies en om liefde te verkies.
Daar is byna geen meer tyd om te sit en wonder in julle verstand, moet ek of moet ek nie. Kom my gelofte breek, berei jou trou rok en kom na my. Nou volgens Openbaring 19, ek het nou nie die vers nie, bespreek hy die trourok daar, die bruidskleed, en die bruidskleed is regverdige dade, wat vanuit die liefde en waarheid voortkom. En as jy nie liefde en waarheid het nie, maar jy het net mense leerstellings, al kom dit deur profete skole wat op aarde opgerig is, waar Yeshua nie die hoof is nie, maar 'n mens, of pastoorskole, waar mense van hierdie land af oor land en see gaan trek hulle, om in pastoorskole in Amerika opleiding te kry, en dan bring hulle daai inligting asof dit van Vader af is, maar dit is hoogstens 'n vermenging van waarheid en leuns. Kan niks anders wees nie, want die suiwer waarheid wat uit die hemele gekom het, is nie in daardie skole word nie in daardie skole geleer of aangebied nie. En dit is die nuwe openbaring wat behels die grootste werk nog ooit deur Jakob Lorber gedoen. En dit is die evangelie van 3,5 jaar van Yeshua is in 'n woord vir woord dagboekbasis opgeteken in Yeshua se eie woorde. So die heel eerste profete skool op aarde in die nuwe verbond was Yeshua wat sy apostels, sy disippels onderrig het. Kan daar ooit 'n beter ene wees wat daarna gekom het? Nooit, ooit. Behalwe toe hy daai selfde woorde weer deur 'n knegt wat hy opgewek het in die gees direk na die wêreld toe stuur in Duits en dit is nou vertaal in feitelik al die groot Israel nasies se tale. Dis in Frans vertaal, dis in Hollands vertaal, dis in Engels vertaal en ook in Afrikaans. En dan sekerlik nog ander tale wat ek nie kan onthou nie. En dit is daardie inligting wat ons kry vanuit die liefde wat presies dieselfde inligting is wat die apostels gekry het 2000 jaar gelede waarvan 'n klein stukkie in die Bybel opgeteken is, twee boeke, Matteus en Johannes. En nou het ons dit in 12 groot boeke, as ons die jeug bytel. 12 boeke van ongeveer 300 hoofstukke elk. En dit is wat ons trourok mee berei. Net soos wat hulle dit 2000 jaar gelede, hulle kleed reggekry het deur te luister na die Messia. En dan ook die uitstorting van die gees ervaar het 50 dae na sy opstanding. Het ons ook daardie belofte gekry aan die eindtyd. Hulle het die vroeë reëns gehad, ons het nou die laatreëns. En sê Joël 2 die leraar van geregtigheid. En dit is niks anderste as die trooster gees self nie. Die wêreld is teen jou, boerevolk. Wees nie bevrees nie, want ek is die een wat jou sal verlos. En ek sal weer, net soos van ouds, die oorwinning aan julle gee. Maar al die eer kom my toe en alle dank is verskuldig aan my vanuit julle dankbare en liefdevolle en bygesê julle vreeslose harte. Vrees niks behalwe my. Ek is almagtig en wanneer julle my verkies het, wie kan teen julle wees met die leeu aan julle sy? Nou as jy Yeshua gekies het, dan raak jy lief vir hom en dan is vrees by die agterdeur uit, want as jy iemand lief het, kan jy hom nie verder vrees nie. Maar om daar te kom, is vrees 'n emosie wat noodsaaklik is in jou geestelike groei. Want, omdat jy hom nie goed ken nie, maar weet dat hy almagtig is en die mag het om jou in die hel of in die hemel te gooi, wat eintlik nie so is nie, jy self besluit met die pad wat jy loop of jy hel of hemel kry, maar nogtans is hy die een wat die skepping so opgestel het. Dan het jy 'n vrees vir hom. Dis hoe ons ook maar begin het. In my lewe het ek so begin. Ek wou nie meer verder die pad van die wêreld loop nie. Ek was nie 'n engeltjie nie. Ek was diep in die wêreld. Ek het Babylon gedien met my hele hart, siel en verstand. En
Toe een mens op een punt kom, waar jy achterkom, daar is iets groters, ons mis alles, en Vader alles wat jy gedien het van jou al wegvat, dan kom een mens tot bekering, en dan begin jy om hom te leer ken. En so lang het ons om aanbid, en het ons om gedien, maar ons het om nie geken nie. En eerst toe ons die liefde herken, toe het ons werkelijk die vrees verloor en die liefde het die vrees vervang. So verstaan dit net mooi. Los die geskille en wederstrewigheid. Groot probleem in ons volk. Staak die haat en onvergewensgesindheid. Moenie verder liefdelose hande en lippe hê nie. Eer my met onvervalste harte en laat die woorde van vertroosting en liefde oor julle lippe rol soos 'n fontein. Ons het nou net van die fontein gepraat, sodat die water uit Rachel kom, die trooster gees, want Rachel ween oor haar kinders, en hulle is nie meer nie, staan in die skrif. En Rachel is, soos ek net al gesê, die trooster moeder, 'n teebeeld op aarde, die een wat Jakob baie lief gehad het, alhoewel hy eerste met Lea moes trou, en Lea is die blinde een, sy was sy eerste vrou, en die volk is ook in daardie gees op die huidige oomblik, die grootste deel van die volk, is hulle word gelei soos blindes, deur 'n blinde gees, wat sekere dele waarheid het, en sekere dele valsheid, en dit is 'n vermengde gees, en die volk moet by Rachel uitkom, en dit is baie moeilik as hulle nie eers kan insig kry in die feit dat die trooster, wat vir ons uitgestort is, sodat ons nie weeskinders sal wees nie, dat hulle nie die vroulike aard van die trooster eers kan agterkom nie, want alle profete skole, waar hierdie voorgangers heen trek om hulle opleiding te kry. Dit is interessant dat hulle gaan daarheen as meneer so en so, en dan kom hulle terug as pastoor so en so, of dominee so en so. Nie een van daardie skole verkondig die vroulikheid in die skrif, wat soveel plekke voorkom nie, namelijk die gees. En daarom kan hulle nie kom by dit wat nodig is nie, namelijk die bruidskap. En een mens kan homself net die vraag afvra, dit is een simpel vraag, hoekom is ek as man en jy as vrou, hoekom is ons albei bruid? Wat gaan hier aan? En dan sal Vader dit vir jou openbaar. Of jy kan die vraag vra, toe Vader sê, laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis. Wie is die ons met wie hy praat, anderste, as sy innerlike vroulike pool? Die liefde, die geregtigheid praat met die liefde, en toe maak hy vir Adam en Eva as een wese, maar daar is 'n vroue wese binne in die Adam geskep, en dit is 'n beeld van die Godheid, en nou is die eenvoudige vraag, waar is die beeld van Eva in die Godheid? Wie is dit? Kan nie die Vader wees nie, kan nie die Seun wees nie, dit laat net die gees oor, want anderste, as dit nie so is nie, en dit is een eenvoudige afleiding, moes Vader vir Adam en Steve gemaak het, en dan sou daar nooit een nageslag gewees het, want dit sou net daar dood geloop het, maar hy het Adam en Eve geskape, en dit, net daar eenvoudige ding, kan die mense wat in die wereldse godsdienstskole onderrig is, hulle kan dit nie sien nie, hulle oe trip, soos een ou pinboltafel, nee, ken julle dit, die ou manne ken dit, ek het dit gedoen, ek het met dominees en voorgangers daarover gepraat, jy hoor eintlik hoe die klokkies lei en die balle slaan, as jy oor sulke goed praat, en dan besef jy, hulle is nog bitter, bitter ver, van hierdie trourok voorbereiding, want wie trek die bruid aan by 'n troue? Ek het nog nooit gesien dat die pa van die bruid aantrek nie, of die vriende nie, dit is die moeder van die bruid,
Of dan as daar nie 'n moeder is nie, is dit die moeder van die bruidegom wat die bruid aantrek, maar dit is altyd 'n moeder. En dit is ons moeder wat ons bruidsrok nou vir ons aantrek. En as daar vlekke op is, dit skoonmaak, as daar skeure in is, dit weer vir ons lap. Want dit is al die sonde wat ons aan ons het. En ons sal nooit gereed kom vir die bruilof as die moeder nie die bruidskleed vir ons gereed kry wat aanvaarbaar is vir ons bruidegom. Hy sê, doen wat ek vir julle sê, moenie met my net my woorde hoor nie, doen dit. Vra my vir wysheid en krag om my woorde uit te voer, want die Satan is ook om elke hoek en draai gereed om julle te vang en weg te lei van my weg. Dit is wanneer daar haat, ongeduld, oneerlikheid en ongehoorsaamheid kop uitsteek. Dit is wanneer julle dadelik in stilte voor my moet kniel en my vra om dit van julle af weg te neem. Maar julle moet die wil hê al die pad en elke dag om te suiwer en te verbeter in gees en liefde. Dit moet 'n wil wees waarin jy opstaan wanneer jy jou oggendgebed doen en sê Vader, lei my en rig my in u liefde. Verseël my teen al hierdie eienskappe wat hy nou hier genoem het, ongeduld, oneerlikheid, ongehoorsaamheid. Dan het hy hier nog 'n paar genoem. Onvergewensgesindheid en naaste haat, liefdeloosheid. Al daai goed kom elke dag na ons deur toe, na ons hart toe. Satan los ons nie uit. Hy is fliks besig en sy hardste werk is juis aan hulle wat naaste aan Vader staan. Want die demoon of duivel wat een van hulle kan ontruk, byvoorbeeld uit die Gilgalitiese sweer uit, hy dink hy kry 'n groot beloning by Satan. Want hulle moet siele wen vir die duivel, vir die doderyk. En as hy so 'n siel kan wen, is dit 'n groot oorwinning, groter as wanneer hy 'n siel in die kroeg gewen het, of 'n siel in 'n demoniese valse spiritistiese kerk, want hulle is baie makliker om te trek na hom toe. Maar let wel, dat jy moet weet dat die Satan is aan mekaar besig met jou en my. My boere volk, nou spreek ek, en hierdie is my opdrag nou aan jou, verenig met mekaar en los die verskille. My gees sweef oor die waters en julle moet in die ark bly. Julle kan nie as gevolg van 'n gestry besluit om uit die ark te spring in die waters in nie. Nou die ark hier is die wat by mekaar is met en gebonde is deur die trooster. Noag se naam beteken iets wat ek nou nie heeltemal weet nie, maar sy pa het hom Menachem genoem. En Menachem beteken trooster. So die Noag ark is 'n teebeeld van wat nou plaasvind op aarde en dit is ons wat nou ook nie toevallig ons naam ark genoem het nie, maar dit is 'n houer, dis 'n skip wat hierdie groep mense stuur op die rowwe waters wat nou al hoe onstuimiger word en al hoe hoër op hierdie aarde nou kom. En die trooster bestuur ons. Sy is Menachem, die trooster. En ons is in die ark. Of jy in die boonste verdieping is, naamlik deel van die bestuur van die bruid, of jy in die middelste verdieping is of in die onderste verdieping, dit is basies hemelse waarheid, geestelike waarheid of natuurlike waarheid, maak nie saak nie. Jy is in die ark en dis nie net mense hier by ons en in ons gemeente nie. Ons het gister gepraat van kinderhuise, ouetehuise, versorgingssentrums wat deur liefdevolle mense bedryf word en hulle alles opoffer vir hulle medemens. Daardie mense is in die ark. Al is hulle nie in hemelse waarheid nie, maar hy kan groei tot daar, net soos ons gegroei het. Ons was almal in natuurlike waarheid in die onderste vlak van die ark, waar al die wilde diere was. So, ons moet baie mooi kyk wat hy hier sê. Hy sê,
Ondersteun mekaar in liefde en voor julle enige iets doen, vra my vir leiding en wysheid en handel daarvolgens. Genees julle volk se wonde in my naam, want een huis kan nie teen homself verdeeld wees nie. Liefde is julle begin en einde, julle ewigheid. Laat geen vrees toe in julle hart en nie, wees dapper en nederig. So die crux van die saak hier is die liefde. As mense in Yeshua of selfs nog in Jesus se naam die liefde uitleef, moet ons nie met hulle verskille maak nie. Moet ons nie met hulle allerhande goed, wat hulle nie weet nie, nou as strydpunte aanbring, of laat, so dat daar 'n verdeling ontstaan tussen ons en hulle nie. En dit is dan ook wat ons doen, elke mens wat hier inkom, ongeag in watter kerk of denominasie hy is, wat wil inkom hier en wil goed doen aan ons mense, ons laat hulle toe, en ons aanvaar hulle liefde, en ons aanvaar ook hulle aanbieding in die liefde waarmee hulle dit bring, want die liefde reinig die aanbieding. Al is dit dan oor Kersfees waar hierdie mense baie meer na ons toe kom, hulle weet precies waar ons staan met betrekking tot Vader Christus en die Kersboom, en ons sê vir hulle, bring julle liefdesdaad in die naam van Jesus of Yeshua, soos julle hom dan ken, en ons neem dit dan ook aan uit julle hand uit, want ons weet dit kom uit julle harte, maar ons beoefen die heidense feeste nie, nie selle met Paasfees. En so kom allerhande kerke, methodiste kerke, selfs die Rooms-Katolieke kerk, was daar 'n tannie wat altyd gesê het, kom hierdie dag, want hulle gee alles vir die swartes, ek wil vir julle nou ook komberse gee, en ek dink ons het ander toerusting ook by hulle gekry. En dit, daardie hart wat liefde het vir hulle eie, mag ons nie af wegwerk van ons af nie. En ek moet vir julle ook sê, en ek wil nie altyd daaroor praat nie, maar daar is bitter min Israel gemeentes wat vir ons help. Sover ek weet is daar een, moontlik twee, wat nou en dan vir ons klere bring en ons is bitter dankbaar daaroor. Maar dit is die deel van die volk wat behoort al in die geestelike waarheid te wees, en wat behoort te weet dat liefdesdade is wat ons moet doen, want dit staan in die Ou en die Nuwe Testament. So, dit is die mense wat in die ark is, is die wat in die liefde is, want die vorige lesing, denk ek laas week, het Yeshua gesê, daar sal geen eenheid wees en geen volk bestaan, wat nie in my eendrag in Yeshua lees verenig is met my nie. So daar is sover ek weet net eendrag, een eendrag in Yeshua maak mag gemeente, en hulle het die lese, en dis agter op ons heraldiese embleem aangebring. Ek weet van geen ander nie, maar ek weet van baie individue wat so voel, en dat hulle dan met ons die pad sal stap. So kom ons kry net dat ons nie met daar die mense in onvergewingsgesindheid en probeer om met klein verskilletjies groot geskille te maak nie. Binne my laar moet julle net opkyk na my, dit is die laar van liefde en wysheid, moet nie links of rechts daar buite kyk nie, so dat julle nie verraai word deur die gees van besoedeling en vrees nie. Kyk na my, skouer aan skouer kniel julle voor julle skepper, die skepper van hemel en aarde, my gees en my sewe staan julle by. Ons weet nou wat is die sewe, dit is die sewe aartsengele, met hulle geeste, dit is die sewe vlamme, die sewe energiepunte in ons, die sewe krone. En my gevegsarende voer die oorlog. Dit is die engele wat saam met ons nou, wanneer ons bid en vra, en lig uitstuur en seën, gaan die gevegsarende, die engele, en hulle gaan oor die aarde en vernietig die duister bose kraaie en brommers en vliee, want die brommers en die vliee is typering van die geeste wat in die barbare is.
waar die groter hoër orde demone is weer die geeste wat in die wêreld magte is. Hy sê, ek het al die wapenrusting ook beskikbaar vir julle. Alles is in my hande, my kinders, volhard in my opdragte en volhard om julle siele te bewerk. Begin volhard om mekaar lief te hê, deur om julle eie ek te laat staan. Bou mekaar op en ondersteun elke ledemaat van my liggaam. En al is dit die klein toontjie, moenie neerkyk op hom nie. En as jy die klein toontjie is in die liggaam, moenie begeer om die oog te wees of die hand nie. Wees tevrede met dit wat jy doen. Jy kan altyd meer doen, maar moenie afgunstig wees op ander se werk nie. Elke ledemaat het ondersteuning, samewerking en ook genesing nodig. Dit is wat julle moet doen, want die tyd is byna op. Ek is wat ek is spreek. Baie kragtige belofte vir ons op Gilgal, wat in die boerelaar, in die bloedrivier Ossewaalaar is, wat ook in lyn is met wat oom Siener gesê het, in sy boodskappe aan die volk het hy gesê, ons sal weer laar trek, maar dit sal nie wees soos by bloedrivier nie. En ons het nooit geweet hoe dit sal wees nie. Ons het wel gedink dit sal dan 'n geestelike laar wees, maar nie geweet hoe nie. En ek wil vir die lesing vra vanmôre of daar van ons mense is wie se klipverseeling hier lê, wat op Kirkwood is, waar hierdie verskriklike verwoesting nou besig is om plaas te vind, en wat hulle ervaring is, want ek weet nie altyd waar mense bly in gebiede nie. Maar my antwoord op alles wat daar gebeur is kom binne die orde van Vader. Jou eiendom moet jy van afstand doen. Jy moet die eienaars reg vir Vader gee. En hoe jy dit doen is, jy verseel die vier hoeke van die plaas met vier klippe, en jy vat die vyfde klip na die middel van jou plaas toe, wat jou huis is, jou eetkamer of jou slaapkamer, waar jy jou aanbidding beoefen, en daar salf jy daar die klip en spreek die seën oor jou huis uit en oor jou erf en jou plaas, en dan is dit sy plaas, en dan volgens wat ek moet glo, omdat tot nou toe ek nog geen berig gekry het van enige mens in die afgelope 4 jaar, wat dit gedoen het, en wat dit lewend in stand hou. Jy moet jou gelofte elke dag lewend in stand hou, en jy moet jou gebed uitstuur, en jy moet jou seën uitstuur. Ek het nog nie gehoor dat van hulle verkrag, vermoor, afgebrand, beroof is, soos wat ons nou sien nie. Maar hoe vertel jy dit aan die volk, wat nog so ver weg staan van Yeshua? Hulle sal jou as 'n mal mens brandmerk, ten spyte van die feit dat jy kan bewys, dat het werk vir almal wat op die klip is, elke lewende klip, is beskerm. Ek bedoel hier by ons, vind julle dit nie vreemd dat het so stil is in die nacht? Julle wat nie hier was 5-6 jaar terug en voor dit nie, dis besig in die nacht gewees, dit was skote hier reg om die plaas, dit was mense wat hier die drade kom, dit was chaos gewees. En toe ons daar eerste 7 dae hierdie plek afseel, want ons het 7 dae gevat om dit te doen, op dag 3, dag 1 tot 2, het ons 'n geweldige geskree gehoor, as julle nog kan onthou, om die plek. 'N boaardse geskreeu. En vanaf dag 3 het dit stiller en stiller geword. Tot na die gelofte afgelees was die stilte altyd vir my die grootste, saligste ding om in die nag na te luister. En die jakkalse wat ons altyd gehoor het, is nie jakkalse gewees nie. Dit is van hierdie Afrika kinders wat afkom uit die noorde uit en hulle het geleer om hierdie diere geluide na te maak. En dit is hoe hulle met mekaar kommunikeer. Hier is nou iemand, moenie na hierdie plaas toe kom nie, dan hulle sekere geluide wat hulle maak. Want ons kon nooit jakkalspore kry nie, maar die jakkalse was tussen ons. So, Vader
se beloftes is seker en getrou. En ek wil regtig vir mense wat nog nie in die Gilgal gelofte hulle klip kom neerlê het nie, vir al die mense nog op vars broodjie, moenie huiwer nie, moenie nog langer talm nie. Kyk hoe gaan dit nou daaronder. Dit kan enige tyd in enige gebied in Suid-Afrika uitbreek. En al doen jy dit nou, dan weet jy, jy is verseël en beskerm. En jy sal 'n dwaas wees, as iemand vir jou, kom ons sê, jy wil nou by 'n plek uitkom, en jy word die pad verduidelik, en jy vat 'n ander pad. Jy wil by Messina uitkom, en ek sê vir jou, maar ek ken die pad Messina toe, jy gaan hier uit, en dan kom jy op die hoofweg, en dan ry jy tot in Messina. En jy besluit, nee, ek gaan nou eers af Helspruit toe, en dan gaan ek daai pad vat. As jy nie 'n gids het nie, en jy ken nie daai paai nie, gaan jy nooit daar uitkom nie. En dis dieselfde met hierdie ding. Ons almal het in Messina uitgekom, ons kan hoeveel getuienisse gee van hoe ons beskerm is op hierdie plek. Hoe Vader die magte van die bose weerhou het om hier in te kom. Hoe swart is getuig hier buite, dat hulle nie hier inkom nie, want daar is op die hekpale, is daar groot manne met wit klere. Kan ons dit nie sien nie? Nee, ons kan dit nie sien nie, hy hou ons oë toe, want ons moet dit glo. So al hierdie dinge bevestig vir ons, dat ons wel by ons doelwit uitgekom het, of ons bestemming. En ons kan dan vir ander mense sê, dit is hoe jy by die bestemming uitkom. En as hy dan nie daar wil uitkom nie, dan is dit sy eie skuld. Maar ek dink mense het 'n groot probleem om hulle plase vir Vader te gee. Dit is die groot probleem. Want as jy dit vir hom gee, is hy die baas, nie net meer oor jou plaas nie, maar oor jou. En ek dink dis te groot skuif vir die algemene Christen mens om dit te doen. Nou ja, kom ons gaan af, doen ons die taak.